Goeiemôre gemeente. Het is ook vir my 'n voorreg om weer vandag hier by u te kan kuier en ook die woord aan u te kan bring. Kom ons begin, dan sing ons as ons toetrede lied gesang 155, verse 1, 2 en 3, gesang 155, en u kan dan bly staan vir die fotum en ook die lofsang. 155, verse 1, 2 en 3. So sê die Here, luister aandagtig na my, gee aandag en kom na my toe. Luister en julle sal lewe. Genade, barmhartigheid, liefde en vrede vir u van God ons Vader, Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons bly net so sit en dan verootmoedig ons onsself in gebed voor die Here. Here, wanneer ons in hierdie oggenduur in u teenwoordigheid kom, bid ons, Here, ontferm u tog oor hierdie wêreld waarin ons lewe. Here, daar is soveel dinge wat rondom ons gebeur en met ons gebeur, wat ons laat wonder oor onsself en ons plek in hierdie wêreld, en soms ook laat wonder oor u teenwoordigheid. Here, troue God, dankie dat ons kan weet dat u altyd teenwoordig is. Dat ons nie die boodskap van die wêreld hoef te glo dat u lankal nie meer met ons besig is nie. Dankie dat u genadig en getrou is,
by ons is, ook hier is waar ons in U naam vergader. Here, vergewe ons tog die kere wat ons nie U lig in ons lewe raak sien nie. Die kere wat ons verby U leef, verby mekaar leef. Here, sien ons tog aan in U liefde, lei ons om te lewe in U teenwoordigheid. Dankie Here dat U vir ons 'n nuwe toekoms skenk, altyd uitkoms gee, by ons teenwoordig is. Ontferm U oor ons. Amen. Geliefdes, vryspraak en vergewing word aan ons geskenk deur ons barmhartige Here. Die Here Jesus sê, dit verseker ek julle, wie luister na wat ek sê en glo in God wat my gestuur het die ewige lewe. Kom ons sing van hierdie verlossing, Gesang 245 vers 1 en 2, en jy kan bly staan vir ons geloofsbelijdenis. Kom ons bely nou saam met die kerk van alle eeue ons geloof in hierdie barmhartige God. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees en gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Vanwaar is ek om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Geliefdes, ons sing nou saam van Gesang 205 verse 1 en 2. Verlossen en steen, dat elkeen wat glo
Liefdes, kom ons sit so, dan bid ons saam. Here God, U ken ons elkeen wat hier in U teenwoordigheid bymekaar is. U weet wat ons elkeen in die week wat verby is beleef en ervaar het. U weet hoe lank of hoe kort hierdie week vir ons gevoel het. Here, daar is so baie dinge wat elke dag in ons lewe gebeur. En ons is selfs, wanneer ons so hier by U sit, nog steeds in ons gedagtes daarmee besig. Here, daarom bid ons, help ons om vir 'n oomblik dit reg te kry om dit by U te laat. Op U alleen te fokus, U Gees wat met ons praat, te hoor. Here, dankie dat U genadig en getrou is. En dat U hier is om ons elkeen te ontmoet. Om vir ons te voed en te versterk met dit wat ons nodig het, sodat ons in hierdie wêreld en in hierdie lewe en ons eie lewe met al die uitdagings tot U eer kan leef. Here, maak dit nou stil in ons. Ons wil luister. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vanoggend kom uit 2 gedeeltes. Ons gaan eers saam lees Evangelie volgens Matteus en dan gaan ons ook enkele verse saam lees uit die brief aan Galasiërs, Galasiërs 5. Maar nou eers gaan ons saam lees uit Matteus 7 en ons gaan saam lees vanaf vers 7 tot 12 uit Matteus 7 uit. Dit is dan Jesus wat hier aan die woord is, met die bergprediking besig, mense wat na hom luister, te leer. Moenie oordeel nie, sodat oor julle nie geoordeel word nie. Is een van die opskrifte wat dan gegee word in die begin van hoofstuk 7. Maar die gedeelte wat ons saam lees, kom van vers 12:7 af, waar daar die opskrif geplaas is, gebedsverhoring. Vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat vra, ontvang, en elkeen wat soek kry, en vir elkeen wat klop, sal oopgemaak word. Watter mens onder julle sal vir sy seun 'n klip gee as hy brood vra, of 'n slang as hy vis vra? As julle wat sleg is dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is, goeie gawes gee aan die wat dit van hom vra. Alles wat julle wil hê dat die mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Dit is tog waarop dit neerkom in die wet en die profete. Dus dan lees ons ook die enkele verse uit Galasiërs 5 vanaf vers 22, waar Paulus praat oor lewe deur die Gees en in die Gees. En dan sê die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid en goedhartigheid en getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Liefdes, ons lees so ver. Wie 'n kind van God is, luister na die woord van God en leef ook soos wat dit vra. Kom ons sing saam voor die prediking uit Gesang 464 en ons sing daarvan verse 1 en 4 van Gesang 464. Elke dag aanskou.
groot is U, hoe groot is U, aan deur die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, U grote naam. U maak die veld, U bosse, berge, vlaktes, en waarop vlei, stergrasse, bloem en wind. O Heer, U sorg vir klein, vir groot, vir alles, en U sorg dag na dag vir my kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, aan deur die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, U grote naam. Liefdes, ons teksvers vanoggend kom uit die gedeelte wat ons saam uit Matteus 7 gelees het, waar Jesus vra, watter mens onder julle sal vir sy seun 'n klip gee as hy brood vra, of 'n slang as hy vis vra? Dit het my laat wonder, wat voer ons mekaar? Wat voer ons die mense vir wie ons lief is elke dag? Wat voer ons onsself? Nou, u sal onthou, aan die begin van die vorige eeu was daar 'n vrou wat haar eerste man en haar tweede man strygnien gevoer het. En later het sy haar seun gevoer. U sal onthou dat die vrou waarna ek verwys Daisy de Melker is. En voordat ek Pretoria toe getrek het, het ek in my verking gebly. En die storie is vertel dat sy op 'n trein geklim het en haar gifgoed daar in een van die apteke gekoop het. En dat daar tot vandag toe nog die boek is waar sy geteken het vir dit wat sy daar gekoop het in een van daardie apteke. Sy het haar mense vir wie sy lief was, gif gevoer. En hulle het gesterf. En dit was ook die einde van haar lewe. Ook sy het as gevolg daarvan haar lewe verloor. Wat voer ons die mense saam met wie ons elke dag leef? Ek sal dink dat dit 'n vreemde vraag is wat ek vir u vra vandag. Want ons is lief vir ons mense saam met wie ons leef. Ons sal nie doen wat hierdie vrou gedoen het. Ons leef in 'n wêreld waarin ons baie bewus is van wat ons elke dag eet, wat ons geliefdes voer. En gereeld hoor ons wat ons moet eet en liewers moet los, dat dinge wat ons graag eet, het ons eintlik kan siek maak of 'n oorsaak kan wees van een of ander kwaal of skeel wat ons kan optel. Die dieetkundige sê vir ons, eet minder brood, eet meer groente. En ons probeer dan ook om te leef en te eet wat die samelewing vir ons sê goed en reg is. So dit is dan so, geliefdes, dat ons dikwels dit wat ons vir ons geliefdes voer, laat bepaal word deur dit wat die samelewing vir ons sê goed en gesond sal wees. Geliefdes, dit is
nie net waar van dit wat ons fisies eet nie. Dis ook waar van dit waarmee ons in ons gedagtes, ons gees mee voed. En daarom die vraag vanoggend, wat voer ons die mense, saam met wie ons elke dag leef? Die mense vir wie ons lief is. Wat is die boodskappe wat ons van mekaar kry oor ons eie waarde, oor dit wat ons kan doen, oor wie ons is, oor ons menswees, en die manier waarop ons onsself en ons eie waarde verstaan en kan doen? Wat is die dinge wat ons van mekaar sê, wat mekaar beïnvloed, dit wat ons mekaar voer? Geliefdes, is dit nie waar, dat ons ook soms die mense met wie ons elke dag mee saamleef, die mense vir wie ons lief is, vergiftig met dit wat ons aan mekaar sê, dit wat ons aan mekaar doen nie. Elke afbrekende opmerking, afkerende kyk, 'n bitsige antwoord, 'n woord van oordeel, is soos gif waarmee ons stelselmatig 'n ander se selfbeeld aantas, skade aanrig. Dit is nie net waar van wat ons mekaar voer nie. Dit is nie net ons wat mekaar vergiftig met liefdeloosheid en woede en jaloesie nie. Dit is ook wat die samelewing ons voer. En dikwels verslind ons dit gulsig. Die samelewing leer ons dat ons altyd moet kompeteer met mekaar. Die een moet beter wees as die ander. Jy moet baie besig wees, en as jy nie besig is nie, lewer jy nie 'n bydrae nie. Die sosiale media waar ons kinders baie op besig is, en die TV voed ook hierdie gedagte dat ons maar kan vir mense sê wat ons wil. Ons hoef nie na te dink oor die gevolge van dit wat ons daar geskryf het nie. As iemand jou te nakom, kry hulle terug. Maak seker dat jy vergeld kwaad met kwaad. Haat die mense wat anders dink en lyk as jy, anders optree as jy. Oordeel mekaar na hartelus. Leef vir jouself, en dit gaan oor jou en wat jy kan bereik. Liefdes, wie of wat is dit wat ons toelaat om ons gedagtes, ons harte en ons gees te voed? Liefdes, daar word vertel van 'n oupa wat met sy kleinseun gesels het en vir hom gesê, daar's 2 wolwe wat in my hart aan die beklei is. Die een wolf is wraaksugtig en gewelddadig en kwaai, en die ander wolf is liefdevol en barmhartig. En die kleinseun vra vir hom, watter wolf wen die geveg in jou hart? En die oupa antwoord, die een wat kos kry. Dus ons kies waarmee ons siele voed. Watter gedagtes koester jy in jou hart oor jouself en oor ander? Wat is die dinge waarmee jy jouself en ander meer voer? Dit is wanneer ons wil weet wat dit is wat ons siele mee behoort te voed, wat vir ons goed is, dit wat ons in ons harte behoort te koester, hoef ons nie ver te gaan soek nie. Dit wat ons nodig het, is vir ons oopgesluit in Jesus. Jesus wat die brood van die lewe is, wat vir ons gebreek is, sodat ons kan lewe, gevoed kan word met God se liefde en God se nabyheid. En die gedeeltes wat ons saam gelees het, is Jesus se gedagtes oor ons duidelik. Jesus glo en weet, dat ons weet wat is die goeie dinge wat ons vir mekaar behoort te doen, vir mekaar behoort te sê. Maar hy weet ook dat ons dikwels dit wat nie goed is vir mekaar,
eerder vir mekaar gee, vir mekaar voer. En dan sê Jesus, God is nie so nie. En julle wat aan God behoort, moet eintlik ook nie so wees nie. Alles wat julle wil hê dat ander aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Die maatstaf vir wat ons aan ander doen, behoort nie bepaal te word oor wat ons besluit nie. Maar deur die waardes van God se koninkryk wat Jesus in die bergprediking vir die mense kom verduidelik het. Het gaan oor liefde vir God, onvoorwaardelike liefde vir mense. Om nie kwaad met kwaad te vergeld nie. Maar eerder te bid vir die een wat jou te nakom. Nie te oordeel. Nie eers die splinter in 'n ander een se oog te sien en dan die balk wat maak dat jy op 'n bepaalde manier na ander kyk, miskyk nie. Soos ons behoort ons siele te voed met die waardes van God se koninkryk. En wanneer ons dit doen, word om 'n Christen te wees wie jy is. Word dit jou leefstyl. En wanneer dit jou leefstyl is om te leef soos wat Jesus geleef het, word dit waarmee jy die wêreld voed. Voer ons mense met liefde. Jesus sê, julle is die sout van die aarde. Sout gee smaak, verander dit waarin dit gegooi word. Met wie ons is, kan ons die wêreld om ons verander. Die mense om ons aanraak, hulle lewe weer smaak gee. Paulus beskryf dit wat ons het om mekaar mee te voer as die vrug van die Gees. Vir hom is die vrug van die Gees nie net iets wat ons dra, wat ons laat mooi lyk nie. Soos mooi vrugte van 'n boom, wat ons kan sien. Waar ek bly is, die mense langs my 'n advokaatpeerboom geplant. En die boom is hoog, so ek kan nie van my kant af by die vrugte uitkom. Maar hulle is vrygewig en hulle pluk dit en gee gereeld vir my van daardie vrug van die boom. Net so behoort ons ook die vrug wat ons lewe in die Gees vir ons gee, met mekaar te deel, vir mense te gee om te eet. Ons behoort die onvoorwaardelike liefde wat God in ons harte uitstort, ook met ander te deel. Mekaar met liefde te voer. Ons voer mekaar met geduld en vriendelikheid en selfbeheersing, vrede en goedhartigheid, wanneer ons onsself eers vir 'n oomblik in iemand se situasie indink, voordat ons iets doen. Wanneer ons vir 'n oomblik eers stil bly, voordat ons sommer net iets sê. Ons voer ander met hoe ons leef en hoe ons optree. Wanneer jy iets eet, neem jy dit op in jou liggaam en jy put krag daaruit. Ook ons behoort dit wat ons van Jesus ontvang, wat die brood van die lewe is. Wat homself vir ons gee en ons neem en eet, ons eie te maak en die vrug wat ons daaruit put, met ander te deel. Dit is om Jesus as brood van die lewe te eet, toe te laat dat dit wat Jesus vir ons kom leer, ons gedagtes voed, het 'n invloed op hoe ons lewe. Hoe ons dink en ook oor die dinge waarmee ons met mekaar praat in ons huise. Hoe dikwels praat ons met mekaar oor Jesus en oor God se teenwoordigheid
en hoe ons verhouding met Jesus en God ons verhoudings behoort te bepaal. Ons optrede in die wêreld daar buite behoort te verander. Wat is die dinge wat ons om die braaivleisvuur vir mekaar sê? Want ons voer mekaar nie net met die vleis wat ons saam eet. Ons voer mekaar ook met dit wat ons daar van mekaar sê. Wat is dit wat jy jou gees mee laat voed? Liefdes, mag dit so wees dat God se gees die gees is waarmee ons onsself laat voed, wat bepaal waarmee ons self besig hou, hoe ons oor ander dink en hoe ons optree. Mag ons mekaar voed met die vrug van die gees. Liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Wanneer dit die dinge is wat ons in ons harte koester, sal ons met ander oë na onsself, na die mense om ons in ons wêreld kyk. Sal ons al leef ons in 'n wêreld waar mense mekaar eerder wil voer met woede en rusie en afguns. Weet ons het die alternatief. Ons het vir Jesus wat die brood van die lewe is. Ons het die brood wat lewe gee. Kom ons voed onsself daarmee en ander ook. Kom ons voed mekaar met die vrug van die gees. Liefde, vrede, vreugde, geduld, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Amen. Liefdes, kom ons sit so, dan bid ons saam. Here, wanneer ons in U teenwoordigheid is en U woord hoor, bring dit ons ook tot selfondersoek. Ons ondersoek ons harte, dit wat ons oordink en mee besig is. En ons vra onsself af of dit wat ons doen en sê, getrou is aan dit wat U vir ons kom leer. Here, ons wil ook saam met die digter vandag voor U kom en pleit en bid. Deurgrond my God, deurgrond my hart. Sien tog my onrus raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie. En lei my weer op U beproefde pad. Here, dankie dat U ons vanoggend kom voed en versterk met U woord wat lewe gee. Help ons om ook die wat op ons pad kom, te voed met daardie selfde woord, U gees van liefde, die vrug wat U gees in ons lewe bring. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Liefdes, kom ons sing ten slotte saam van Gesang 522 en ons sing daarvan verse 1, 2 en 4. Wanneer ek bly staan vir die seën en dan gaan ons as wegsendingslied Vonklied 38 sing. Maar nou eers Gesang 522 vers 1, 2 en 4. Verzorgens daar.
ontvang dan nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en julle vrede gee. Amen.